klein bietjie eie braai saam met knoffel. En daarna gaan ons die mushrooms bysit in van die room wat ons nou gekoop het. Jesus. En dit gaan saam met Frans se steaks, hierdie steekies wat hier lê. Kyk as jy op 'n kookprogram is, dan praat jy in te verklein woorde. Sampoentjies. Daar's hier sampoentjies. Ons gaan nou by ons eitjies braai. Okay. Dis 'n heerlike botteltjie wyn, Garden Peakies. Lekker man, lekker. Ja, hier is dit. Fantasties. Ja, wonderlik. Hoorom. Dit is lekker ryk. Hierdie gaan vir die Ek dink nie. Keer as ek gou hier. Hoop jy hou van baie sampioensous. Saam julle steaks. Ons is mos van die medium. Dis medium. Wat raai daar? Medium. Yes. Kom eet hiersoos chips en steak en mushroomsous. Lekker man. Jong kyk hier lekker uit. Kom by die mushrooms bietjie fyn genoeg. Kom in. Lekker.